met sy kuns, argitektuur, godsdienst, faroes en kryptiese hieroglife en die kultuur wat langs die Nyl ontwikkel het, die mens uit sy prehistoriese verlede gelig. Seagull Toere lei jou op 'n ontdekking van die besondere beskawing van antieke Egipte. Ontdek die piramides wat suidwes van Kaïro, kolossaal, misterieus, byna dreigend oor die horison verrys. Besoek onder andere die tempels by Luxor en Abu Simbel, die tempel van die vroulike farao Hatshepsut, die verlei van die konings met sy indrukwekkende graftombes, asook die bekende Egiptiese museum. Geniet soos Kleopatra van ouds 'n bootvaart op die Nyl met antieke dorpies, tempels, katoenvelde en dadelplantasies langs die weg. Ervaar 'n rit op 'n kameel, sien die son opkom oor die woestyn en snorkel in die helder turkooiswaters van die Rooi See by Sharm el-Sheikh. 'N toer na Egipte is lewensveranderend. Seagull Toere sal jou oë oopsluit vir die misterie en verwondering van hierdie beskawing.